Toe die 41-jarige donkerkop Natasha Mans in 2018 vermis raak, was daar 'n groot soektog van stapel gestuur. En omtrent 2 weke later, toe is Natasha se lijk gekry. Van die begin af was die gerugte daar dat sy in 'n vrieskas gehou is. So dadelik het alles daarop gedui dat daar iets baie vreemd hier aan die gang is.